Ek dank die Here vir 'n kans en 'n geleentheid wat ons het om in sy teenwoordigheid te wees. Dank die Here dat ek weet, hy is die mens wat dink en redeneer soos 'n mens nie, maar die woord van die Here leer ons, hy is die God van hemel en aarde. Die woord van die Here sê, hy is die Alfa, hy is die Omega, hy is die begin en die einde. En ek wil vanoggend vir u 'n stukkie hoop in die woord van die Here gee, 'n stukkie moed gee om vir u te sê, dit help nie, ons loop angsbevange rond nie baie maal in hierdie lewe wat ons lewe, en dan voel jy, Here, maar ek staan alleenig, hier is nie vir my iets om na uit te sien nie, die lewe is so alleen, dit is so benoud, dit is so verdruk, maar ek wil vanoggend vir u sê, in die woord van die Here in Matteus 28, vers 20 sê hy, ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld toe. Hy sê ons is nooit nie alleen nie, want sy Gees is daar om ons te leer, sy Gees is daar om ons te lei, sy Gees is daar om vir ons krag te gee, wanneer ons voel, Here, ek staan alleenig, en met hierdie sorge in hierdie lewe, kom ons baie maal op plekke wat ek voel, Here, ek weet nie wat ek kan doen nie, dit voel of dit net opdraande en opdraande is, ek sien nie 'n donker uiteinde aan hierdie donker tonnel nie, maar ek wil vanoggend vir u sê, life is easy when you're up on the mountain, maar when you're down in the valley, dis wanneer jou geloof getoets word, dis wanneer op jou uitkomste is, in jou geloof, die woord van die Here sê duidelik, wanneer Christus terugkom, sal ek nog geloof onder julle vind, en geloof, het ek so 'n paar Sondae terug vir u gesê, is om te weet, hy is wie hy gesê het, hy is, en as die woord van die Here vir my leer, hy is met my tot aan die volëinding van die wêreld toe, dan het ek daar die vertroue om te weet, ek is nie alleen nie. Weet jy, toe Jesus opgevaar het, toe hy eers gesterf het, en hierdie klomp mense kom by die hoëpriesters, en hulle sê vertel hulle alles wat gebeur het, die graf is leeg, en die doeke lê, hulle soek na Jesus, en hy is nie meer daar nie, hy lewe, hy het opgestaan, en hulle vertel hierdie aan die owerstes van die wêreld. En terwyl ek die woord van die Here lees, kom ek agter, maar hierdie mense offer hulle 'n klomp geld om die storie te gaan verkondig, wat sê Jesus se disippels het hom gesteel in die nag. En weet jy, terwyl daar baie mense hierdie storie gehoor het, het die Here Jesus vir sy disippels 'n ontmoetingsplek voorberei. En dan lees ek in vers 16, hy sê, in Matteus 28 vers 16, hy sê, en die 11 het na Galilea gegaan, na die berg wat Jesus bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid. Luister wat sê die volgende, hy sê, maar sommige het getwyfel. Ek wil vanoggend vir u sê, wanneer ek twyfel, dan kanselleer dit my hele geloof uit. Ek kan nie sê, ek glo dat Jesus die Seun van God is, maar ek twyfel nie. Maar terwyl hierdie ander hier so is, hy sê die 11, almal was disippels. Hulle het hom gesien. Hier is Jesus, die Seun van die lewende God. Hulle het geweet, hy is wie hy gesê het hy is. Hulle het hulle hele lewenswandel saam met hom gewandel, terwyl Jesus op aarde was. En tog is daar van hulle wat getwyfel het. Is hy werklik Jesus, die Seun van God? Want ons luister mos na, ons leen ons oor uit vir ander mense se stories en ander mense se opinies. Onthou toe hierdie owerstes hierdie mense klomp geld gee, om te gaan verkondig dat sy disippels hom gesteel het hierdie selfde storie by sy disippels uitgekom. En sommige van hulle het begin twyfel. Het iemand hom nie dalk weggedra nie? Maar Jesus sê vir hulle, vers 18, Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dan sê hy vers 20, en kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding
van die wêreld toe. Terwyl ons die skrif het, wat my leer en lei. En ek sê ek het die gees van die Here, wat deel is van my lewe. Onthou, dit is my vashoupunt, wat ek sê, by almal wat deur die gees van die Here gelei word, is kinders van God. Nou as ek sê ek is 'n kind van God, dan sê ek indirek ek word deur die gees van die Here gelei. In Johannes 1 lees ons in die woord van die Here, hy sê in die woord het vlees geword. Dit was Jesus Christus. Hy sê want van die begin af wat ons gehoor het, het ons met ons oë gesien en wat ons aanskou het ons hande getas en aangaande die woord van die lewe. OK. En die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien. En ons getuig en verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê. En ons gemeenskap met die Vader en met sy Seun Jesus Christus. En ons skryf hierdie dinge aan julle, sodat julle blydskap volkome kan wees. Johannes 1 sê, nie 1 Johannes nie, Johannes 1 sê, die woord was lig, en die lig is van die wêreld. Ekskuus, ek praat verkeerd. Hy sê, woord het vlees geword. Ek wil verder vir u lees, hy sê, dit wat ek nou wil lees is, God is lig. Vers 5. En dit is aan ons verkondig, wat ons van hom gehoor het, en aan julle verkondig. God is lig, en geen duisternis is in hom nie. God is lig, en geen duisternis is in hom nie. As ons dan sê dat ons met hom gemeenskap het, en in die duisternis wandel, lieg ons en doen ons nie die waarheid nie. Maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, sy Seun, reinig ons van alle sonde. As ek gemeenskap met Jesus Christus het, dan lewe ek in die lig van hierdie wêreld. En dan leef ek uit wat die woord van die Here vir my geleer het in Matteus 28. Hy sê, gaan dan heen en maak disippels. Hoe maak ek 'n disipel van Jesus Christus? As ek dan in die duisternis wandel. As ek sê ek is 'n kind van die Here en ek doen nog die sonde en die ongeregtigheid. Hoe kan ek sê, ek wandel in die lig? Ons sing daai liedjie, ons wandel in die lig, die heerlike lig van God. Ons wandel in die lig van God. Ek wil vanoggend vir 'n bietjie raad gee. Ek kom agter in my eie lewe. As ek my lewenswandel toegewy het aan die Here, en ek doen dit wat die Here van my verwag, en ek wandel, ek vertrou my lewe toe aan die Here, verstaan my reg vanoggend. En ek sê, Here, ek is hier, gebruik my om te doen dit wat U wil hê ek moet doen. En ek let op my lewenswandel. En ek begin my dag met die Here Jesus Christus, en ek bly in gebed met die Here. Dan is dit feitelik onmoontlik om met die negativiteit deelagtig te raak. Ja, want hy kom, en hy gee teekanting. Hy kom en hy bring sy beproewinge, maar ek is in gebed, ek is onder die bloed van Jesus Christus, en die duiwel sidder vir die bloed van Jesus Christus. Maar laat ek nou net 'n dag opstaan. Ek weet die ou
Ou mense het altyd gesê, ek het met die verkeerde voet uit die bed uit afgeklim. En ons weet almal hoe voel dit. Ek staan op en ek is misslik. Ek is nie lus vir niks nie, ek bid nie, ek hou my nie onder die bloed van die Here nie, ek gaan net aan met my lewenswandel, want ek moet dit nou net klaar kry, en alles irriteer my, en alles vervies my, en alles voel, dit werk nie vir my reguit nie. Dan bid ek nie, ek soek nie teenwoordigheid van die Here nie, ek gaan nie die dag in. Nee? Klaar het die teestander my in sy greep. Want as ek nie onder die bloed van Jesus Christus is, het hy niks om voor te sidder nie. En ek wil vanoggend vir u sê, die duiwel sidder nie vir een kind van die Here wat op hierdie aarde loop nie. Maar hy sidder vir die bloed van Jesus Christus. Hy sidder vir die Heilige Gees wat ons leer. Hy sidder vir 'n man en 'n vrou wat 'n gebedsverhouding met die Here het, want die woord van die Here sê, roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. Dit beteken ek moet 'n gebedsverhouding met die Here hê, dat hy my kan hoor wanneer ek hom aanroep. Maar as ek die dag opgestaan het en ek voel nie baie lekker en ek het nie gebid nie en ek voel nie, alles is teen my, hoe kan ek staande bly teen die liste van die duiwel? En jy weet, dan kom die duiwel met 'n gedagtegang, of hy kom met 'n beproewing, en jy vererg jou, en jy vervies jou, en jy doen dit wat die woord van die Here sê, dit is sonde, en dit het gemeenskap met die duisternis, en God het nie gemeenskap met die duisternis nie. Wil ek vir u vanoggend 'n stukkie bemoediging in die woord van die Here gee, val mos. Dan voel jy, wat help dit ek staan op? As die sonde van hierdie lewe jou vasgevang het, dan kry die teestander dit reg om vir jou te getuig. Jy gaan dit tog net weer doen. Die duiwel kan nie jou gedagtes lees nie. Jy het dit al soveel maal vir u gesê, maar hy kan vir jou 'n gedagte gee. Hoe weet die duiwel jy gehoorsaam hom? Is wanneer jy die gedagte wat hy jou gee in werking sit. Dan sê hy, o, hierdie persoon luister, want hy het jou die gedagte gegee. Gaan steel daardie selfoon wat daar lê. Want ag, hy is tog beter as myne, en ek soek al lankal so een. Soos wat die duiwel vir jou die gedagte gee. Dan loop jy en jy kyk hier rondom jou, en as jy weer sien, of wat jy in jou sak. Niemand het my gesien. Maar ek vergeet, Jesus Christus, die Seun van die lewende God, sien my elke beweging. Dan kom die duiwel by jou en sê, ag, jy het nog steeds die ou self. Jy kan nog steeds net lieg. Jy kan nog steeds net steel, jy kan nog steeds net oreer, jy kan nog steeds, ag, jy bly tog dieselfde. Hierdie ding gaan jy nooit van verlossing kry nie. Want dis mos hoe die duiwel werk met my en u. Dan sê ek, maar Here, die woord van die Here sê, maar ons wandel in die lig. Ek kan nie deel hê van die duisternis van die lewe nie. Ek wil vanoggend vir u sê, daar's 'n kans en 'n geleentheid wat God die Vader vir my en u gegee het deur sy Seun Jesus Christus, wat sy sondes, vir my sondes aan die kruis van Golgotha gesterf het. Sy bloed het gevloei 2000 jaar gelede. Die bloed van Jesus Christus vloei vandag nog vir my en vir jou, om te gebruik dan te maak, en sê, Here, ek bely my sonde, ek bely dit onder die bloed van Jesus Christus, want die skrif sê, bely mekaar julle misdade, en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Dan kom die duiwel, en hy kan al wat hy kan doen. Ek het baie maal vir u gesê, hy het net soveel krag, soos wat ek nie vir hom gee. Dan getuig hy vir jou en sê, nee, jy gaan dit nie regkry nie. Gee maar net bietjie moed op. Vergeet dit maar. Jy is nie sterk genoeg nie, jy kan nie.
Maar ek wil vanoggend vir u sê, as ek in die lig van Christus wandel, en ek doen wat hy vir my sê, dan besef ek kan nie, maar hy wat in my is groter en sterker as hy wat in die wêreld is. Hy het die mag om die Satan te weerstaan, want hy het dit al reeds gedoen. Hy het hom oorklee, hy het hom oorwin, hy het die sleutels van die doderyk gevat, en hy gee nou vas meer op die kinders van die Here nie, en daarom sê die volgende, hy sê, as ons dan sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself, en die waarheid is nie in ons nie. Hoe verstaan ek dit? Hy het nou net gesê, as ons dan sê dat ons gemeenskap met die duisternis het, as ons dan sê dat ons met hom gemeenskap het, en in die duisternis wandel, dan lieg ons en doen ons nie die waarheid nie. Hier sê hy, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself, en die waarheid is nie in ons nie. Weet jy hoekom? Want ek is in 'n sondige wêreld gebore. Ek is nie in sonde gebore nie, maar in die wêreld die om my is in 'n sondigheid. En as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons van alle sondes te vergewe en ons van alle ongeregtighede te reinig. Lucifer weet. Hy weet. Hoe meer ek in U bely, hoe nader kom ons aan die heiligheid wat God vir ons gesê het, wees heilig, want ek is heilig. Ek is nie 'n persoon wat gevloek het in my lewe nie. Maar ek het kras woorde aangeleer. En jy wat vandag sit en die kras woorde wat jy gebruik, of jy 'n woordjie wat jy gebruik, in die plek van 'n vloekwoord, wil ek vir jou sê, jy kan maar net so afvloek. Want die duiwel kry dit reg. Vir jou te getuig nie, jy vloek nie, maar daai kraswoord is onvaarbaar. Terwyl die skrif sê, vir elke ydelle woord gaan ek rekenskap gee. Ek vloek nie, maar ek gebruik kraswoorde. En ek het baie vinnig goed aangeleer wat mense gesê het. Ek werk eendag saam met 'n kleerling man en hulle het so snaakse aksent. En dit klink vir my te oulik en 2-3 dae sukkel my vrou om my af te kry dat ek net met weer praat soos 'n wit mens. Soos 'n blanke. Hierdie aksent van die kleerling te los. Want weet jy wat, dit het hou vas in my gehad. Ek het maklik goed aangeleer. En hoe meer ek bid, sê Here, maak my los van dit. Hoe meer ek die Here vra om my los te maak. Vergewe my Here, want dis nie ek nie. As ek soos 'n ander persoon optree, is dit nie die ware jy nie. En die Here Jesus Christus het ons geleer dat elke persoon is uniek geskape. Niemand kan jy wees behalwe jy nie. Dan probeer ek aanvaarbaar wees by die wêreld, dan word ek soos my vriend. Ek praat soos hy, ek tree op soos hy. In plaas daarvan dat ek net myself is en doen dit wat die Here van my verwag. En hoe meer ek hierdie goed by die Here uitgeplaas het, gesê, Here, ek wil nie dit hê. Ek dank die Here dat 'n dag gekom wat ek opgehou het om mense se woorde aan te leer. Dat 'n dag gekom wat ek opgehou het om kraswoorde te gebruik en gedink dit is aanvaarbaar by God. Maar die duiwel weet hoe meer en meer ek en u bely, hoe nader kom ons aan heiligheid, en daarom sê hy vir my, dis nie genoeg. Dis nie moeite werd om te bely nie, jy gaan dit tog môre net weer doen. En ek en u glo. Maar die skrif sê, as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig
om ons van ons sondes te vergewe en van alle ongeregtighede te reinig. As ons dan sê dat ons nie sonde het nie, dan maak ons hom tot 'n leienaar en sy woord is nie in ons nie. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het voorspraak by die Vader, Jesus Christus die regverdige, en hy is die versoening van ons sonde, en nie alles vir ons nie, of nie alleen vir ons nie, maar ook vir die hele wêreld se. Ek wil vanoggend vir u aanmoedig en vir u sê, hou aan bely. Bely, en soek die aangesig van die Here, dat hy alleenig is waardig om my en u van sonde en ongeregtigheid vry te maak. Wanneer ek geval het, staan op en bely. Wanneer ek gesondig het, bely. Wanneer ek kwaad geword het, bely. Wanneer ek gevloek het, bely. Wanneer ek gesteel het, bely. En kry vir jou iemand om vir jou te bid, wat die geestelike krag het, wat van God afkom, om hierdie sonde en ongeregtigheid dood te maak. Hy sê, ek is met julle, tot aan die volëinding van die wêreld. Weet jy wanneer kan jy ophou bely? Die dag as jy jou asem uitblaas, en daar nie meer lewe in hierdie liggaam oor is. Die woord van die Here leer my 70 maal 7 keer per dag moet ek my broeder vergewe, as hy met berou na my toe kom. 70 maal 7 keer. Dink jy die Here wat vir ons hierdie opdrag gegee het, sal my en jy ook nie 70 maal 7 keer per dag vergewe, wanneer ons in berou na hom toe gaan, en sê, please forgive me Lord, and try me one more time. Hy kyk verby, al die goed wat die mense raak sien, en hy sien jou hart raak. En as ek in opregtheid uitroep en sê, Here vergewe my, is hy getrou om van alle sonde en ongeregtigheid te reinig. Ek wil vanoggend vir u sê, nog nooit het die duiwel dit reg gekry om op te staan teen die bloed van Jesus Christus nie. Nog nooit het die duiwel dit reg gekry om enige mens se lewe te kan neem nie, as jy onder die bloed van Jesus Christus is. Nog nooit is dit wat die duiwel jou mee dreig 'n werklikheid gewees nie, want hy kan niks doen as God die Vader hom nie toestemming gee om dit te doen nie. Maar hy gaan jou met baie dreigemente gooi. Hy gaan vir jou baie valse aantuigings gee. En hy gaan vir jou aanhou getuig. Dis nie die moeite werd om te probeer. Ek wil vir u sê, dis altyd die moeite werd om uit te roep na Jesus Christus toe en sê, Here vergewe my. Ek wil vanoggend vir u sê, dis al gebed van 'n sondaar wat die Here na luister, is wanneer hy in opregtheid uitroep uit sy hart uit en sê, Here, lank genoeg het ek met hierdie sondige lewe aangegaan, maar vergewe my, Here, maak my los. Dan begin jou lewe met Here Jesus Christus en dan gee vir jou die mag en die krag om te kan oorwin. Hoe lank sien ek kans om aan te gaan met my lewe soos ek aangaan? Hoeveel keer het mense al by jou gekom en vir jou vertel van Jesus Christus? Hoeveel maal het die Here al vir jou hart gelê, vir jou gesê, kom terug na my toe? Terwyl ek in hierdie week die skrif oopmaak, dink is Woensdag aan, het jy die verlore seun wat hier langs die pele sit, langs die varke, en hy soek
Hy is honger. Hy sê, as ek my net kan versadig met hierdie pele van hierdie varke. Onthou hy die beste van die lewe gehad. Hy het in sy pa se huis groot geword. Hy het die mooi dinge gesmaak. En die duiwel het dit ook reg gekry om hom te mislei. En hy gaan sê vir sy pa, gee vir my erfdeel, want ek wil my eie lewe begin in my woorde. En hy gaan drink en party en moer en rumoer, en sy erfdeel is naderhand uitgeparty. Om te hoer en rumoer en die genot van hierdie wêreld te geniet, is uitputtend. Jy sal altyd soekend bly na iets wat vir jou hoop gee in die toekoms. Jy gaan altyd dringend soek, maar jy gaan nie genot en vrede kry, tensy jy soos daar die verlore seun hier langs die pele van die varke gesit het, en 'n besluit gemaak het, en gesê het, my pa het alles in stoor, hy het diensknegte, ek sal liewers teruggaan, en hom vra ek wil maar net 'n dienskneg wees, in sy huis, want dan is daar voedsel vir my, en ek het 'n blyplek, en ek het die genot van die lewe nie. As jy nie die besluit maak om terug te keer na jou vader se huis toe nie, gaan jy nooit weet wat dit is om in vrede te lewe nie. Vandag staan Jesus Christus met 'n oop hande, met oop arms, en hy wag. Hy wag vir jou, hy wag vir my, hy wag vir elke man en vrou wat die besluit maak en sê ek sal terugkeer na my vader se huis toe. Ek wil vanoggend vir u sê, keer terug, terwyl die tyd nog in gunstige tye is. Keer terug, terwyl hy nog te vind is. Keer terug, gaan na jou vader toe, roep hom aan uit benoudheid, en sê, Here, ek het u nodig. Maar terwyl ek die woord vir u bring, is die teestander besig om jou opstandig te maak. Wie is jy om vir my te sê, ek geniet nie die lewe nie? Wie is jy om vir my te sê, ek is nie reg soos ek is nie? Wil ek vir u vanoggend sê, die duiwel weet net dit wat jy hom gee om te weet. Hy kan van jou vernou of alles terugvertel in jou verlede, maar die toekomstige dinge weet hy nie. Hoekom wil jy langer nog na hom luister? Terwyl Jesus Christus gesê het, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, ek sal vir jou rus gee. Die ewige lewe, Johannes praat van die ewige lewe, is Jesus Christus. Ek luister gisterand, my vrou speel iets en ek luister, en ek kan nie alles onthou nie, maar hy sê as die woord die waarheid is, ons hou ons daarvan om te sê, elke belofte in sy woord is myne. Wil ek vrees, as dit die waarheid is die hel ook die waarheid. En die hemel is die waarheid. En die ewige lewe is die waarheid. Of jy gaan 'n ewige lewe by Christus Jesus hê, of jy gaan 'n ewige lewe in die verderf hê. Hou aan, hou aan, hou aan. Gaan aan met jou lewe, gaan aan met jou gemors. Gaan aan met jou sonde en ongeregtigheid. Doen dit. Skrif sê ook, daar's 'n weg wat vir die mense reg lyk, maar die uiteinde is die weë van die dood. Ons afsluit met hierdie woord, en vir jy sê, hoe lank nog, sien jy kans om aan te gaan met jou lewe, soos jy aangaan. Nie een van ons is verseker oor die dag van môre nie. Maar ek kan vanoggend seker wees om my lewe met die Here Jesus Christus reg te maak. En ek weet as ek my asem op hierdie wêreld uitblaas,
ek die ewige lewe by God die Vader het. Maar gaan aan met jou lewe soos jy wil. Wees maar eie wys en selfregverdigend. As jy jou asem uitblaas, is dit vir ewig te laat. Hoor wat ek sê, dan alleenlik kan jy ophou bely. Maar tot dusver is ons in die lewe en ons 'n kans en 'n geleentheid om jou saak met die Here Jesus Christus reg te maak. Want hy het vir my gesê, ek is met julle tot aan die volëinding van die wêreld. Skep moed vanoggend en luister na die roepstem van die Here Jesus Christus wat jou roep vandag en sê ek wil na hom luister. Dit gaan nie 'n maklike pad wees nie, want die teestander is daar elke oomblik van die weg. Maar begin by die begin, stappie vir stappie, tree vir tree, sodat ek nader aan die Here kan kom, want ek hou van die skrif wat sê dis hy wat in my werk om te wil werk na sy welbehae. Dis hy wat in my werk. Dis Christus wat my die krag gee om die duiwel te weerstaan. Dis Christus wat my die autoriteit gee om bo buitekant omstandighede te kan leef. Geen mens, geen anders nie. Tot sover uit die woord van die Here uit. Skep moed vanoggend en weet, jy 'n man en 'n vrou wat bely, God is met julle. En jy wat nie wil bely nie, die Here sê ek is hier om vir jou 'n begin te gee. Begin bely, begin vergewe, begin loskom van hierdie wêreld af en die Here sal jou oprig en jou 'n nuwe mens in hom maak. Amen. Tot sover uit sy woord. Kom ons staan, gaan ek my vrou vra om vir ons die dienste vandag. Amen. Here, dankie vir die woord wat uitgegaan het vanmôre. Here, ek bid dat U die een sal wees wat ons sal, Here, oortuig vir reg en verkeerd. Here, dat ons 'n pad met U kan stap. Here, ek bid dat U hierdie woord sal seën, Here, elkeen wat dit hoor, dat dit in hulle harte sal saad skiet, Here, en dat dit sal vrugbare grond wees. Here, ek vra wees met elkeen vanmôre waar ons uit mekaar uitgaan. Here, pleit ons elkeen onder die kosbare bloed van beskerming, Here, tot ons weer by mekaar kom. Vra ek in Jesus naam. Amen. Amen. Mag jy 'n geseënde week in die Here hê. Dien die Here met blydskap tot ons mekaar weer sien. Amen.